So het jy al ooit daai kopskuif op jou plaas gemaak om te sê organiese kompos is dalk die antwoord vir jou, of jy wil dalk organies strooi? Poelbros is die antwoord vir jou. Andrei, hoe gaan dit? Wat met jou? Kan nie kla nie, kan nie kla nie. Soos ek gesê het, vir die boer wat nou die kopskuif wil maak na organiese kompos toe. Hoekom Poelbros? Man, ek dink die unieke model agter ons is omdat ons self gesit het met beesmis. Om kompos te draai, om hom fyn te kry, om hom opneembaar te maak vir jou plant, makliker opneembaar te maak vir jou plant. Was dit 'n uitdaging geweest, want dit is 'n verskriklike groot uitgawe wat jy het om kompos te draai, te verwerk en dan moet jy hom nog op die land kry. So ons het vir lank kan 'n ou wegkom met jou kalkstrooier, maar ou kan ook net so ver kom met hom. Jou kapasiteit, volume wat jy uitkry, en dan jou kalkstrooier is gemaak vir kalk. Hy die organiese mis hanteer hy nie so lekker nie. Toe het ons gegaan en begin eksperimenteer en ons het op 'n punt gekom waar ons masjien so gekry het dat jy beesmis hier instoot en agter op die beaters strooi hom effektief en fyn. So jou opneembaarheid jaar 1 is net soveel beter. Nou Andrei, vat my bietjie deur. Trots gemaak en vervaardig in Suid-Afrika. Waar het julle met die idee gekom? Man, ek dink die hoofrede met die idee was vir ons eie behoefte. Ja. Mis was vir ons 'n probleem en daar is produkte in die mark wat 'n ou kon koop. Maar ek dink nie daar het nooit regtig die energie ingegaan om 'n misstrooi te vervaardig vir Suid-Afrikaanse doeleindes. In Europa, as jy mis gaan vat in Europa waar die huidige masjiene vervaardig word wat ons baie ouens al vir jare gebruik. Ja. Ons gaan vat ons mis. Dan dink ek ons behoefte, daar was 'n bietjie verskil van 'n behoefte en eweredige verspreiding en effektief en konstant. Ou wil darm kan deurkom, jy wil jou goed op die land kry. Nou sê my bietjie, watse groottes kry ek hulle in? Kom hulle in een standaard size? Is daar groter, is daar 'n kleiner size? Ons het eers hoofsaaklik 'n standaard grootte gehad van die 13 cube, waar ons na behoefte die 10 en die 20 cube vervaardig het. Die 20 cube help jou as jy groot pyle gooi van 15 ton en wil ou darm deur jou wenakker kom. En dan jou 10 ton het, hy val in 'n 100 horsepower trekker se wielspasie wat hy hardloop. So baie van jou groenteboere en ouens wat kleiner wenakkers en goed het, verkies die 10 ton, want hulle kan hom met die size trekker werk wat hulle beskikbaar het. Nou sê my bietjie gou, wat is die spoed wat ek op strooi? Is dit verstelbare spoed? Is dit 'n enkele spoed? Kan ek my wyte verstel? Hoe werk die verspreidingsaspek van hierdie kunsmisstrooier? Ek dink die hoof, ek maak altyd die grap en sê solank as die drywer in die stoel bly, kan hy hom maar trek. Sy naam is Poel, so jy kan hom maar trek, jy kan hom maar bietjie pluk. Hy sal nie sommer iets oorkom nie, maar gemaklike spoed tussen 10 en 12 km/h. Okay. En ek dink per unit praat ons van tussen 400 en 500 ton 'n dag wat jy gemaklik met 'n 20 ton gegooi kry. So waar ons vir hier model lekker ingekom het, is baie ouens sit met groot pyle waar jy 2 units op 'n slag kan huur. So waar jy 4 weke strooi jy nou 2 weke. Jou laaigjaaf het 'n drywer nodig. Hy staan op die hoop. Een laai, een strooi. So die hele ekonomiese bracket maak dit sin, maar om 2 units te gaan aankoop om jou tyd te doen in die venster. Ons sit met groot implemente. Baie keer sit jy met die probleem, jou ripper of jou dis hardloop onder jou strooier uit en jy het net soveel ure in 'n dag. Dit is so, dit is so. En jy sê jy het nou 'n verhuuringsaspek. So ek hoef nie nou te gaan staan en 'n splinter nuwe masjien te koop nie. Ek kan ene by julle huur, toets. As hy vir my goed werk, kan ek ene koop of ek kan hom vir hetsy 'n seisoen huur. Is ek reg as ek dit sê? Dis reg, dis korrek. Kyk, die huurding maak dit eintlik met die verhuurding plaas dit jou in 'n baie gemaklike posisie. Waar jy nou moet gaan en jy weet jy wil organies in jou boerdery inbring, moet jy 'n tweedehandse masjien gaan koop. En hoekom hy tweedehands is en in die mark is, wil vir jou sê daar's iewers tog iets wat pla. En sou jy mis aankoop en jy het nie aan die mark geskik. te koop om die werk reg te doen, in plaas van waar jy hom kan huur en jy kan jou werk gedoen kry en is kostevry en die punt as jy kom en sê die skaal van die som verregverdig dit om 'n nuwe unit te verregverdig, dan bou ons met liefde vir julle masjien. Andrei, ek is op soek na 'n misstrooier. Hoe kom ek in kontak met julle? Waar is julle geleë? Hoe kry ek een van hierdie oranje masjiene op my plaas, is die eintlike vraag. Ek dink die maklikste is in vandag se tyd as jy bel maar en as jy sy nie wil nie, dan bel jy maar weer. Maar ek dink die maklikste manier is ons is op Facebook, ons het 'n webwerf, koelbroshandel@gmail.com, www.koelbroshandel@gmail.com, en dan kan jy my bel op 0826304410. Ons is op Facebook, Instagram, so ou kan ons redelik oral kry. Een van ons agente is Genius Landbou en JWL, so ou kan enige tyd, jy weet, by hulle ook inpop en by hulle navraag doen. Sê jy vir my, Andrei, hoekom kort die boere so 'n masjien op hulle plaas? Ek dink die hoofding is nie omdat dit my masjien is nie, maar ek dink daar het nou 9 jaar se R&D ingegaan om eintlik 'n masjien op die vloer te sit wat, as ek dit mooi moet stel, mis was nooit 'n hot item gewees in die landboubedryf om iets te vervaardig om te sê mis was mis. Ouens se idee was, kom ons kry net die mis op die land. Dis hom in, hy sal iets doen. Maar ons het die verskil gesien van net mis gooi of waar ons vandag is, waar ons hom effektief mooi versprei, waar jy 'n goeie coverage het en jou opneembaarheid is net soveel beter. So ek dink dit gaan oor grondgesondheid en die maklike model. Jy kan hom huur of jy kan hom aankoop, maar jy sit met 'n hoë kwaliteit masjien waar ek dink teen die Europese masjiene en huidiglik wil ek amper sê teen die masjiene wat vandag op die mark is, wil ek amper sê ons kompeteer hard. Andrei, dankie baie. Dis 'n plesier. Right, dit was Andrei van Poelbros. So as jy daai kopskuif wil maak na organiese kompos of kunsmisverstrooiing toe, hulle het die antwoord vir jou. Verhuuring of koop. Maar my beste antwoord is, kry vir jou een vandag nog. Linkie bo of hier onder. Dis die van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.